As 'n mens voorberei vir 'n plek om te hengel vir 'n wedstryd en jy was nog nooit voorheen daar nie, moet jy die plek op 'n sekere manier benader. Dis wat ons vandag doen. Ons is by Valdam, 'n plek waar ek die naweek gaan hengel, soos 'n paar dae voor die tyd, en ons gaan kyk of ons kan uitsorteer wat om te doen. Die eerste ding vooral by 'n nuwe plek is om uit te vind hoe diep is die water. Ek kan sien is redelik vlak, so ek het 'n klein loetjie, ek het 'n 3/4 ons gebruik en ek gaan nou net 'n paar goeie gooi om te kyk hoe diep is die water. Ek gaan nou gereed maak om die Muddykol te begin voer en dit is op 40 meter en dit is waar ek hom gaan hengel. So om alles te sien, gaan na Vol Anglers, lees alles op die webwerf, teken gerus in, kyk na ons YouTube kanaal en leer wat om te doen. Het is baie belangrik om seker te maak dat wanneer jy voer, jy dit nie te haastig en te vinnig wil doen nie. Jy moet al die kos op dieselfde plek gooi. Jy moet een restaurant oopmaak al voor, nie 5 nie, want jy wil hê die vis moet allemaal na die een plek toe kom. Hulle moet daar kom eet waar die voer lê en dis waar jou aas gaan lê. So maak seker jy kry jou kol mooi, jy hou elke keer jou stok op presies dieselfde plek wanneer jy terughou as hy op die hak is en as hy sink, dat hy elke keer op dieselfde plek gaan lê op die bodem. Het 'n redelike dwarswind vandag hier en ek dink hy gaan optel deur die loop van die dag. So ek wil nie te ver uitgaan in die begin nie, want dan is dit baie moeiliker om daarby te bly en is ook belangrik om op 'n kol te hengel. Hey! Die geelvisse raak nou 'n bietjie van 'n probleem. Die derde of die vierde geelvis wat ek vang. En dis nie wat ons wil hê nie. Geelvis, hy is wel die regte grootte vir kompetisie. Jy kan 10 in die net hê, maar ek gaan hom nie in die net hou vir vandag. Geelvis begin nou pla en dis nie wat ons wil hê nie, so ons sit hulle dadelik terug. Geelvis is 'n bedreigde spesie en mens mag hulle in elk geval net 10 van hulle in die net hou, maar ons het hulle nie eers nodig. Ons sit hulle dadelik terug, laat hulle speel.
Wel, nou het hulle stil geword. Nadat ek jou wat gevoer het op die 40 meter vroeg vanoggend, het ons daar op die 55 begin hengel. Toe ek terug gaan, eerste gooi binnen 10 sekondes, dus letterlijk, ek is bezig om die lijn net slek op te trek, dus die eerste karp, 3-4 karpies achter mekaar gevang op die kol. En nou is het soos of hulle so begin stil raak, so nou moet ek een paar besluite maak. Gekom dat die vis een bietjie moeiliker, hulle een bietjie meer sagter gebyt, dat ek ek kon nie of skelmer is, ek het so kan sê. Dat ek nou net oorgegaan na 'n 0.8 gewone Vena 0.8 toekie. En nou vang ek hulle weer mooi. Redelike sak vis, met al die geëxperimenteer en net so 3 tot 4 ure se hengel. Daar is graskarp, daar is een redelike mooi moddervis, dit is een mooi karp, mooi moddervis, nog een karp. Wel, daar is hy. Goeiedag sy oefen, onthou, as jy wil weet wat aangaan in een stukkie water of op een plek, gaan oefen om. Wel, dis die dag, dankie dat jy saam met ons gekuier het. Gaan kyk op 4 Anglers vir die hele story, lees die oeverhengelaar en gaan kyk ons YouTube channel.